Goeiemôre, liewe vriende. Baie welkom by vanoggend se erediens. Ons het mos die gewoonte in Grading dat ons so aan die einde van die jaar, vanjaar sit nou 'n bietjie later as normaal weg, 'n dankie sê ete het. Ek sien nogal uit daarna, dit gaan lekker wees, maar die bedoeling aan die dankie sê ete is om vir die gemeente in die eerste plek te sê dankie. Dankie dat julle die gemeente dra en ondersteun. As ons op julle knoppies druk, is julle daar en help julle dat alles vlot verloop. Maar bovenal sê ons vir die Here ook dankie. Dankie dat ons nog 'n jaar gemeente kon wees. En ons sien uit in dieselfde asem na nog 'n jaar van gemeente wees. So dis die bedoeling agter ons dankie sê ete. En ek hoop almal van julle wat hier is gaan vanoggend ter harte geniet. Mag die Here in sy liefde en genade in julle wees en mag julle sy wonderlike teenwoordigheid beleef. Ons gaan 'n paar liedere saam sing. Die eerste ene is lied 353, Die Heiland is gebore. Heiland is gebore, soos eeuwe reeds voorspel. Daar in die stad van David, word hy Immanuel. Ek blye hemelkore, wil ons ook juig en sing. Ons Heiland is gebore, dis hy wat redding bring. Die lig kom na die wêreld in Jesus Christus Heer. Uit liefde vir die mensdom dal hy as diensknecht neer. Lief het God die wereld, hy gee vir ons sy seën. Hy ons verlosser, ons middelaar en steen. Glo in Jesus Christus, word nou sy eiendom. Hy gee reg tot kunskap aan die wat glo in hom. Juist daarom juig ons harte, opnieuw die Kersfeestyd. Ons Heiland is gebore, vertel dit wêreldwyd. Sommer so pragtige skildery van die geboorte van Jesus, Maria en Josef, wat hulle klein ding bewonder. Vriende, die volgende lied wat ons sing is daardie pragtige lied wat vertel dat God aan die herders in die veld dit bekend gemaak het dat daar 'n koning gebore is, Jesus. Kom ons sing lied 364 saam. Evangelie uit die hemel aangehoor. Kom, loof die Heer, loof die Heer, loof die Heer God in die hoogste hemel. Kom, loof die Heer, loof die Heer,
loof die Heere God in die hoogste hemele. Met al harte vol van vreugde, praat al van die Jesuskind. Der vir die mens op aarde wat verdwaalde soek en vind. Kom, loof die Heer, loof die Heer, loof die Heere God in die hoogste hemle. Kom, loof die Heer, loof die Heer, loof die Heere God in die hoogste hemle. Nog een van daardie prachtige skildersrye wat gemaakt is van die Jesuskindse geboorte. Ons sluit ons voorsang af, vrienden, dan met lied 3, 4, 5. Kom alle getrouwes, vrolijk en vol vreugde, we kom in die gees nou na Bethlehem. Alle getrouwes, vrolijk en vol vreugde, welkom in die gees nou na Bethlehem. Loof daar die kindjie, tot ons heil gebore, buig daar in aanbidding, buig daar in aanbidding, kom buig daar in aanbidding, voor Jesus die Heer. Kind is gebore, loof die God van liefde, wonderbaar, raadsman en sterke, God en vors van vrede, ons buig en blij aanbidding, ons buig en blij aanbidding, ons buig en blij aanbidding, verlosser en Heer. Zing die Heere, hy is onze koning, vir ons wordt hy mens en oorwin die dood. Hy is met reg in hemel en op aarde, kom buig daar in aanbidding, buig daar in aanbidding, buig daar in aanbidding, voor Christus die Heer. Geliefdes, ons kyk gou-gou 'n bietjie na die aankondigingen. Heel eerste die aktiwiteite vir die week, julle het dit in die, of vir die volgende tyd moet ek sê, in die blaadjie. Vandag is het ons dankie sê ete, en dan knoop in die oor, ons kersdiens is nie 9 uur soos gewoonlik nie, maar 8 uur die ochend, dis 'n vroeë oggenddiens, sodat die wat nog iewers heen moet ry na familie of vriende, dit kan doen. So daarvoor is het die gewoonte, sien ek, dat ons 8 uur op Kersdag dan die erediens het. Dis 'n Saterdag, moet ek nou sommer ook vir jy by sê, want die volgende dag, Sondag, gaan ons geen erediens hê nie. Geen erediens nie, omdat ons dit op Kersdag gehad het. En dan iets wat nie op die almanak is nie, is 'n oujaarsdiens. Dis, as ek het reg onthou, 'n Vrydag,
vreemde tijd, weet. Maar ons gaan een oujaarsdienst dan ook hee, en hy gaan 9:00 die ochtend plaasvind. So kyk een bykie mooi, maak maar een knoop in die oor. Jy gaan daar ook een bykie vreemd lyk tot dat hierdie tyd voorbij is met die knoop in die oor, maar jy sal dan onthou wat en waarvoor dit is. Dan het ons een lysie van voorbidding, dan die Marie Jordaan, Danny Smitte, Susan Magda en Charles, dan die Ilse Kuier weer hier bij ons. So dit lyk my, dit gaan elke nou en dan net beter en beter. Ons is dankbaar daarvoor, Danny. Ons sê vir die Here elke dag dankie hoor. Dan Johnny Rokkas, ek weet nie hoe gaan dit nou met hom nie. Ja, jette, ja. Ah, ons hou maar duim vas, hy kom uit, is bly om te hoor, het gaan beter daarom, nee, dis goeie nuus. Dankie, dankie, dankie daarvoor. En dan bid ons vir allemaal wat met COVID patiënte werk, wat in hospitale werk, dokters, maar ook vir hulle wat geaffekteer word daardoor, die wat siek word, as gevolg daarvan die wat geliefd is, ook aan die dood afstaan. Ek vertel net nou in die konsistorie vir die kerkraad, ek kyk een nuusberig van een hospitaal in Michigan in die VSA, waar die een na die ander personeel lid, verpleegster, bedank. Hulle kan net nie meer nie. Hulle kan eenvoudig nie meer die spanning hanteer en die trauma hanteer nie. Hulle het met een vrou, een verpleegkundige probeer praat. Sy het intrent dwars deur die hele onderhoud gehuil. Sy het gesê daai oggend voor hulle die onderhoud met haar gehad het, 11 van haar pasiënte gesterf. Ons besef nie die trauma waardeur hierdie mense gaan nie. Ons het nie benul nie. Kom ons dink aan hulle ook. Hulle doen ongelooflike werk. Maar daar is ook daarom goeie nuus, vriende, daar is mense wat verjaar. En hierdie week verjaar een tweeling, Melissa en Mieke Kroukamp, vandag. En die 14e Lia Vermeulen. En Daleen, die 15e, daar steek sy hand op julle, asseblief moet nie haar verjaardag vergeet nie hoor. 15e is dit Daleen Leroux. En die 16e is het Marinda van Sail. Kom ons sing. Wees geluk, lieve daaikie, omdat jy verjaar, mag die Heere jou sien en nog baie jare spaar. Sy sê sy kan nie hoor nie. Ja, ons doen het weer een keer. Heels geluk, lieve Maaikie, omdat jy verjaar, mag die Heere jou sien en nog baie jare spaar. Kon jy hom nou hoor? Daar is hy, daar is hy. Vriende, kom ons raak stil, ons stel ons in op die Here se teenwoordigheid by ons in die erediens. Kom ons raak stil. In u teenwoordigheid staan ons nou. Gereed, Here, om te leer bou aan u koninkryk. Met blye opwinding sien ons uit na die Kersgety. Maar Heer, ons is bewus daarvan dat daar ook soveel is wat in hierdie tyd honger, seer en diep alleen is. Kerstyd eintlik op 'n manier verwens. Mag dit net toch verbygaan,
sal hulle sê. Die pandemie, Heer, het ons netjies verpakte levens deur mekaar kom krap. So baie was siek, selfs tot die dood toe, Heere. En ander het weer geliefdes verloor en sit nou met diepe verlange en seer. Moet kers wees dalk vir die heel eerste keer alleen sonder hul geliefdes leef. Die trauma van die tyd sny diep, o Heer, tot siel en gees. Ons bid, Heer, dat U in hierdie uur ons opnuut weer vrede gee en ook, Heer, vreugde weer. Raak ons almal met die liefde aan, sodat ons vry van die lewensbagasie verder kan gaan. Ons bid dit in U naam. Laat U naam geheilig word, laat U ryk kom. En Heer, bo alles, laat U wil hier geskied, net soos daar in die hemel. Amen. Christus, ons verlange, U het ons heil gebring. Sal ooit ons jubel sange, die lof na waarde sing. Vervul in welbehage ons harte met U Gees, en ons in hierdie dae een ware Christus fees. U wat as Hemelkoning in heerlijkheid regeer, maak onder mense woning, daal as diensknecht neer. En herders vind herder, oor wiel dankbaar juig. En wijses vind die wijsheid, voor wie hul bidden by. Geliefdes, dit bly altyd 'n ongelooflike voorreg om as 'n gewone ou mens hier voor te kan staan en vir julle te kan sê, die Here groet julle. Hy groet julle as God die Vader, wat vir ons sorg en vir ons lief is en ons beskerm. Hy groet ons as die Seun, wat ons verlos en ons vriend is. Hy groet ons as die Heilige Gees, wat in ons woon, ons in die waarheid lei, ons vertroos in hartseer en ons die lewe skenk. Amen. Ons antwoord op die groet deur saam te staan en hierdie lied in die stad van koning Dawid saam te sing. Stad van koning Dawid, in die nederige stal,
In een krib leed daar een kindje, koning van die groot heelal. Jesus Christus, God en Heer, hier met ik wil en eer. Hij kom woon hier onder mensen, hij kom red o van die dood. Al wat in om gloom aanneem, die verloos hij uit jou nood. Jesus Christus, God en Heer, aan u die koningskind ons eer. Ek het sien, daar is net een kind hier so by ons vandag. Wil jy nie hier voorkom sit gou-gou by my nie, asseblief? Kom. Jy moet net daar gaan sit. Net daar. Want dan gaan jy die beste kan sien. Skuif 'n bietjie hierdie kant toe. Dan kan jy die beste sien wat ek vir jou wil leer vanoggend. Is dit reg so? OK, daar's hy. Kom ons vat die boks weg. In die Bybel lees ek dat ek en jy, almal wat kinders van die Here is, die lig vir die wêreld is. Jy het dit al gehoor? Ja, ek en jy is die lig vir die wêreld. Ons skyn sodat Jesus deur ander mense oral in die wêreld gesien kan word. Maar ons is ook in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. Dit klink vreeslik, nê? Maar kom ek verduidelik dit so. Jy sien, hierdie is die wêreld, nê? En ons is in die wêreld. Kyk wat ons is in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. Bedoelende, ons liggie skyn in die wêreld, maar ons is nie soos die wêreld wat allerhande verkeerde en lelike goed doen nie. Ons laat ons liggie skyn. Maar wanneer ons ook lelike en slegte dinge doen, dan word ons deel van die wêreld. En dan skyn ons liggies nie meer nie. Is hartseer, nê? Gaan jou liggie vir die Here altyd skyn? OK, dankie hoor. Ek het 'n persentjie vir jou. Jy kan hom kom haal. Om vir jou te sê geseënde Kersfees en laat jou liggie skyn, hoor? Dankie. Geliefdes, ons teksgedeelte is Matteus hoofstuk 1 vanaf vers 18. Die geboorte van Jesus is die opskrif daarvan. Net hierdie wegvat. Het ek nie oor het val nie. Matteus hoofstuk 1 vanaf vers 18. Ons ken die gedeelte eintlik van harte, maar is goed dat ons weer daarna kyk en net ons geheue verfris. Die geboorte van Jesus Christus het so gebeur. Toe Maria sy moeder reeds aan Josef verloof was, maar nog voordat hulle gemeenskap gehad het, het dit geblyk dat sy swanger geraak het uit die Heilige Gees. Omdat Josef haar man wetsgetrou was, maar haar nie in die openbaar wou verneder nie, het hy besluit om in die geheim van haar te skei.
Terwijl hij daar oor nagedink het, het daar skielike engel van die Here in een droom aan hom verskyn en gesê, Josef, seun van David, moet niet bang wees om Maria als jouw vrouw bij jou te neem nie, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Geest. Zij zal geboorte gee aan een seun, en jij moet hom Jesus noem, want hij zal zijn volk van hulle sondes verlos. Dit het alles gebeur, zodat wat die Here deur die profete gesê het, vervul kon word. Kijk, die maagd zal zwanger worden en een seun in die wereld brengen, en hulle zal hom Immanuel noem, want als dit vertaal wordt, betekent God is met ons. Toen Jozef uit die slaap wakker wordt, het hy gemaakt soos die engel van die Here hom beveel het, en haar en sy vrou by hom geneem. Hy het nie met haar gemeenskap gehad, totdat sy aan een seun geboorte gegee het nie. En hy het hom Jesus genoem. Bekende gedeelte. Ai, is het daarom nie ongelooflik lekker om uit te zien naar die geboorte van een kind nie? Denk een beetje terug aan daar die eerste kind van jou wat geboren is. Hy eersteling. Ja, ik weet, daar was een beetje vrees en bangheid voor die onbekende, maar daar was ook waarschijnlijk daar die opgewondenheid. Wel, so onthou ek dit. Die opgewondenheid, dat hier kom een klein ding wat deel van ons levens gaan wees, wat onsin is. Dit brengt een stuk opgewondenheid. Is dit niet so nie? En vooral als jij nog een oma of een opa is, is die komst van een klein ding amper nog groter als die geboorte van jouw eie. Dalk is dit juist, lieve vrienden, waarom kersttijd voor ons zo'n wonderlijke tijd is. Waarom kersttijd dalk die hoogtepunt is vir baie van ons in termen van ons kerkelijke jaar, terwijl het eindelijk die kleinste feest van allemaal is. Want daar lees stukkie nostalgie in kersfeest. Daar lees stukkie onthou van toe my kind gebore is. Maar niet alle geboortes en alle kinders wat kom en hulle opwachting maak in die wereld, is voor die ouders altijd een vreugde en tot seën. Denk maar aan een tienermeisie wat ontdek sy is zwanger. Al die spanning, hoe gaan sy vir haar ma hulle vertel? Hoe en wat gaan nou volgende gebeur? Ek weet ook van mensen wat getrouwd is, wat ongewenst op daar die oomblik in hulle lewe een klein ding as geskenk gekry het. Buiten die echt dalk het jy buiten die huwelik een draai gaan loop, en nou sit jij met die gebakte peren bij wijze van spreken. Daar is ook dus tye wanneer die komst van een baba een klomp hartseer en vertwijfeling en spanning en teleurstelling brengt. En ek kan nie help, lieve vrienden, om elke keer als ik hierdie stukkie in die Bijbel lees, iets van hierdie perspektief ook raak te lees nie. Dink jouself vir 'n oomblik in die jong meisie Maria se lewe in. Ja, sy weet, die Here het vir haar gesê dat die klein ding die Heilige Gees verwek is,
Maar zij moet nog vir Josef gaan vertel. Josef weet het nog niet. Gaan hij haar story gloe? Ek is seker daarvan, as dit ek of jij was, zou ons rarig niet die story gegloeid nie. Ons zou dit maar met een groot knipje sout gevat het, gesê het, jy probeer nou net wegsteek, dat jy rondgeloop het, dat jy saam met iemand anders was. Jy moet onthou, een verloving in Jesus' tyd was nie soos wat het vir ons vandag was, een tyd waar ons maar bloot gereed maak om uiteindelik een seremonie te hê waar ons trou nie. Dit is nie een tyd gewees waar ons maar trourokke aanpas en kleerskemas reg kry en kaartjies voorberei wat uitgestuur word na gaste nie. Dit was reeds een huwelik. Die oomblik wat jij in Jesus' tyd verloof geraak het, was jij getrouwd. Behalwe jy het nie saam met mekaar geblei nie. Dit was een tyd waarin daar dan gereed gemaakt word vir die seremonie en daar is een klompie dinge nagekom. Daar was een geskenk gewees wat Josef vir Maria moes gee, wat eenkant gebere moes word, dat as hy iets sou oorkom, dat sy versorg sal wees. Daar was een geskenk wat Josef se pa aan haar pa moes gee, zodat als daar iets gebeur, een breuk kom, soos wat heel moontlik hier zou kon gebeur, dat hier die jong meisie versorg zou wees. Die tweede deel van die huwelik was dan die seremonie. En die derde deel was dat hulle gemeenskap zou hê. So het die verloving in Jesus' tyd geloop. So is die traditie gewees, die huwelik uiteindelik gesluit. En een swangerskap, buiten hierdie grense, buiten die huwelik uiteindelik, was strafbaar met die dood. Josef het die reg gehad om haar naar buiten die stad te vat en haar met klippe dood te gooi. Nergens is daar bewijse in Bijbel of buiten Bijbelse geskrifte dat het ooit gebeur het nie, maar dis wat die wet van Moses voorgeskryf het. Tenminste zou sy in die openbaar tot skande gemaakt moes word, oordat sy swanger was, buiten die eg. Kan jylle nou jou vir 'n oomblik in Maria se skoene, sandale as jy wil sit? Hoeveel vrees daar in haar geleef het op daai oomblik? Al was dit die Here, hoe verduidelik sy dit aan Josef? Maar Josef vindt uit. Josef besef, Maria is zwanger. En die tekst sê dan vir ons baie pertinent, dat hy een wetsgehoorsame persoon was, dat hy aan die wet van Moses getrou was. Wat beteken het, hy sou dus nou vir Maria tot skande moet maak. Maar hy besluit om haar eerder in die geheim te skei. As ons mooi oor het dink, liewe vriende, los dit eintlik nie die probleem op nie. Maria is nog steeds swanger. Maar deur in die geheim van haar te skei, sou Josef die skande wat op haar moes kom, op hom kom neem.
Hij zou daarmee zeggen: ik staan in haar plek. Ik neem haar plek van schande in, terwille van haar. En op een manier is dit mos wat hierdie baba sientjie, wat binnen Maria gegroeid, het, uiteindelijk voor ons allemaal zou kom doen. Hij zou geboren worden, zou opgroeien en zou uiteindelijk aan die kruis, die skande, wat mij en jou toekom, op hom alleen kom neem. En mij in jouw plek. In een sekere sin is Josef bezig om iets van die evangelie, wat ons later met Jezus' dood en opstanding voor die eerste keer rarig zou verstaan, hier uit de beeld. Ek het baie gewonder oor hierdie ding wat Josef hier gedoen het. Ek het nogal gewonder hoe dit zou wees as ek en jy iemand in ons levens se skande op ons zou neem. Of die wereld een ander en een beter plek zou wees. Want ons leven in een wereld waar het een oog voor een oog en een tand voor een tand is, waar wraak neem uiteindelijk die enigste oplossing is voor al ons conflicten. Terwijl Josef voor mij en jou kom leer, moet jij niet dalk en die een wat jou seer gemaakt het, die een wat jij tot skande wou bring, moet jij niet dalk in sy of haar plek gaan staan en die skande op jou neem. Josef kry die opdracht dat hier die seentjie deur die gees van die Here verwek is. En dat hij hier die seentjie Jezus moet noemen. Nou, dit is die Grieks voor Joshua. En Joshua herinner ons aan die Oude Testament. Joshua was die een wat die Israëlieten die beloofde land ingeleid het. En net so sal hier die klein ou seentjie Jezus uiteindelijk die een wees wat ons allemaal ze skande op hom neem en daarmee saam ons inlei die beloofde land in. Hy sal die redder van die wereld wees. Mag hierdie kers wees, lieve vrienden, nie net die kers wees van liggies en geskenkies, wees nie. Laat die grootste geskenk wat ons vir mekaar kan gee, onszelf wees. Onszelf wat in die plek van een ander gaan staan en sy skande op jou neem. Omdat jy weet, God het in Jesus jouw skande op hom geneem. Amen. Here Jesus, ons is maar net mens. En ons ploeter en ploeg die lewe deur op zoek naar vreugde, vrede, geluk.
Ons soek, Here, na daar die stukkie vervulling wat die lee kol in ons levens vol sal maak. Ons soek dag in, dag uit, terwijl U hier is, bij ons is. U klop aan die deur van ons harte. Al wat ons hoef te doen, is om die deur oop te maak en U in te nooi. Dan zal ons nooit, ooit weer enige iets anders in hierdie wereld nodig hê. Kom vul, Here, daar die lee plek in ons levens in hierdie kerstyd. Kom help ons om vir mekaar een geskenk te wees. Om in mekaar se skande op ons te neem, sodat die las wat elkeen dra, so bietjie ligter kan wees. Dankie, Here, vir die voorbeeld van 'n Josef. Hy kon so makkelijk weggeloop het, omgedraai het en weggeloop het van die situasie. Maar hy het nie. Hy was gehoorsaam aan U. Hy het gedoen soos U gevra het. En uiteindelik het hy die groot verantwoordelikheid op hom geneem om die Jesuskind groot te maak. Die een wat uiteindelik vir almal se skande aan die kruis sou sterf. Dankie vir sy getrouheid en gehoorsaamheid. Dankie vir die voorbeeld van sy lewe. En mag ons ook, Here, soos 'n Josef, doen wat U vra. Amen. Hier is een fotoekie, een skilderij van Maria wat vir Josef vertel. Sy is swanger. Kan nog wel sien in hierdie skilderij hoe hy sukkel om te glo wat sy vertel. Kom ons dien die Here met ons dankoffers. Net een laaste opmerking voordat ons die slotlied sing. Die naam Jesus was in die tyd van Jesus een baie algemene naam. Elke tweede kind het die naam Jesus gehad of Joshua, Yeshua. En dit het my nogal laat dink, hoekom nou juist dan die naam? Ons weet,
dit gaan daar oor dat hy red. Maar die feit dat het so algemene naam was, het my laat denk daaraan dat Jezus het gekom as 'n algemene kind, 'n gewone kind, 'n gewone mens, soos ek en jy. Niks speciaals aan hom menslik gesproken nie, maar hy sou uiteindelik goddelik gesproken alles verander. En daarom kan ons ook hierdie lied sing, Stille Nag, Heilige Nag, Jesus Kind, lang verwag. Kom ons staan. Stille Nag, Heilige Nag, Jesus Kind, lang verwag. Lig uit, lig uit die Vaderse Rijk, word uit liefde aan mense gelijk. Loof die hemelse kind, loof die hemelse kind. Stille nacht, heilige nacht, hemelvors, ons gee ag, van die engelenkoor, herders hede die eerste gehoor, juig die Redder is daar, juig die Redder is daar. Hulle nag, Heilige Nag, Jesus Heer, voor U mag, voor U Rijk kom die duiles hoog, tot in eeuwigheid bly die lig, Heer gebore vir ons, Heer gebore vir ons. Geliefdes, ontvang die seën van die Here. Die Here sal vir jou goed wees en vir jou sorg. Die Here sal jou raak sien en vir jou sy liefde gee. Die Here sal jou goedgesind wees en vir jou voorspoed gee. Amen.